voor ons praat met Dr. Kobus Neethling oor kreatiwiteitskundige, geen bekendstelling nodig nie. Ons gaan oor Heelbrein praat, ons gaan 'n bietjie praat oor die konferensie wat op pad is, maar kom ons praat 'n bietjie oor die rugby, want ek weet daar was ook al 'n rugby boek geskryf, waar die ouens 'n bietjie anders laat dink. En interessante statistieke, as jy nou kyk na die Nieu-Seeland en na die Australië wedstryd wat ons nou gewen het. Mens sien dit eintlik week na week dat die span wat die beste statistiek het, verloor. Dit maak geen sin nie. Met ander woorde, die modelle wat hulle gebruik om uiteindelik wen en verloor te bepaal, is hopeloos verkeerd. Dit is totaal verouderd. En in maatskappye ook. Dis net linkebrein informasie wat hulle gebruik. Hoeveel het jy besit gehad, hoeveel keer het jy was jy in die ander persoon gebied ensovoorts. En dan kry die All Blacks 70% van daai statistiek en dan verloor hulle in die Springbokke. En Saterdag Australië verreweg die beste statistiek gehad en hulle verloor die wedstryd omdat dit net met die linkebrein gemeet word. Dit is daar is niks van die verrassende nie, die onverwagte stukkie kreatiwiteit wat gebeur, die spasie wat gesien word. Die hele rits van die goed reflekteer nooit nie. Ook natuurlik die soort intensiteit wat ook deel is van die regte brein. Die weet wat jy hierdie in die energie skep ensovoorts. En dit reflekteer nie. En ek dink dis tyd dat ons moet baie dramaties kyk na hoe ons hierdie dinge meet, want wat is vir 'n gewone kyker wat daar kyk, maak dit mos nou nie sin nie. Hoe kan jy 70% van die wedstryd hê en jy verloor die wedstryd? Dit is sinloos. So dit kon beteken dat 'n span sê net maar moet kan wen, al is hulle punte minder as die ander span se. Kyk, as dit reg gemeet word, dan moet die statistiek in jou guns wees en dan wen jy. Met ander woorde, as ek 70% het van die statistiek soos dit nou, dan moet ek mos wen. Dit maak ons nou nie sin as ek dan verloor nie. So die manier van meet is totaal verouderd. Is absoluut verouderd. Ja. En is interessant, ek dink ook, weet net waar die kreatiwiteit inkom, as daai statistiek teen jou is dit kreatiwiteit wat daai reëls kan verbreek. Dis kreatiwiteit van die ander kant, want dit jou ander spel, want die ouens wil ontspan ook, of jy kom aan sê met 'n verdedigingsplan, en is hulle omver gegooi. Ja, dis jy sou dit is, jy weet al hierdie, soos ek sê, waar die verbeelding ook inkom. Weet wat jy op jou voete dink en iets verrassends doen. Dit word nêrens, en dit is eintlik wat die verskil maak uiteindelik tussen wen en verloor. Die stereotype, dit wen net nie meer nie. So ons maatstawwe moet geherevalueer word. Korrek, en dit is ook wanneer die voorspellingsmodelle, as jy dink, ek het nou net gesê maar genoem soos Brexit en Trump se oorwinning in Amerika, totaal verkeerd voorspel. Hoekom? Omdat die modelle stokhout is. En ek moet mense moet al hierdie modelle weer begin kyk en sovoorts. Anders te maak dit vir die gewone man net mense glad nie sin nie. Ons gaan nou 'n bietjie gesels oor die algemeen oor kreatiwiteit. En ons praat hier, want as mens net aan rugby dink, en elke dag wat jy doen, gebruik jy jou brein. Fenominale orgaan, maar dan net opsommend die 8-dimensie breinprofiel. Want nou besef ek, as ek nou weer deur daai notas gaan wat Dop aangestuur het, is ongelooflik interessant. Jy kan nie net eendag, jy moet so gedurig kyk 'n bietjie en loer dan. Kyk, die 8-dimensie het ek ontwikkel na ek omtrent seker 10 jaar of langer met die 4 kwadrante gewerk het. Toe het ek net besef dat die 4 kwadrante gee net 'n bietjie te min inligting en ek het dit so verder uitgebou dat elke van daai kwadrante het dan 2 dimensies. Met ander woorde, as jy kyk dan net om nie fancy terme gebruik, maar die L1 brein, die bo links, het 2 dimensies. Die een is 'n realist en die ander is 'n analis. Met ander woorde, mense wat daar sterkheid en 'n passie daarvoor het, sal hou van die realist van informasie, wil konkrete informasie hê. Jy moenie met 'n wollerige goed na daai persoon toe kom nie, gee vir my feite. En dan dis reg ook so. En dan die analis is die een wat wil dieper delf, is die probleemoplosser. Hy soek dieper in na goeters toe. So dis die 2 in daardie kwadrant. En dan die onderlings L2, daar's 2 tipes daar. Die een is die meer konservatiewe, die Engels praat van preserver, wil behou, wil nie maklik verander nie. Weet jy moet daai persoon ook al bewys dat verandering is regtig goed om te. En dan ook baie belangrik in daai kwadrant is die persoon wat hou van organisasie. Dis die stap vir stap. Weet dis die een wat sê ek gaan nou byeenkoms reël. Dis dikwels L2 want jy moet 'n klomp details hê. Daai mense hou van details. As daai oue kar verkoop, dan sal hy vir jou 1000 details gee, want dis die hoek waar hy kom. Ensovoort. Dis ek die onderwyser wat sê wiskunde, ek stap 1, stap 2, stap 3 en jy soek dit ook weer terug. So dis die linkerbrein se 4. Die regterbrein onderregs is die meer die menstipe. Nou hier is dis eintlik 'n kwadrant wat my gemotiveer het om dit te skep. Want jy kry 2 tipe mense. Die een is die meer sosiale mens wat uitreik, die ander is meer die klein empatiese mens. Albei is mens. Maar dis verskillende mense. En dan die R1,
die mees afgeskeepte brein wat daar is. Dit is meer, daar's twee tipes, jou verbeelding, die persoon wat rondspeel met verskillende idees, soms wille idees. Dis een wat daar sit, as jy hom bel, dan sit hy met sy oor, dan teken hy goedjies en hy speel rond en so, en hy maak nie werklik notas nie, net hy verstaan sy eie notas, wil ek amper sê. En dan ook die strateeg, die persone wat eintlik half koneksies maak, tendense waarneem en dan amper so op die toekoms kan voorspel. Dis die vier. Daar's nie een wat beter as die ander een is nie. Maar jy het voorkeure vir 'n paar en jy kan nie alles doen nie. Met ander woorde, jy 'n span saamstel, moet jy sê ek is goed hier, so ek is alright hier, maar ek het mense hier nodig wat my ondersteun. So julle ook, weet julle. En weet ek het ander gedink aan Vrydag weer gedink aan die julle wat nou hier sit en praat met duisende mense daar buite, nê. Wat is die profiel van die mense wat na julle luister of na julle kyk? En dit word selde half bepaal. Ek het die onderdag met 'n ou gepraat het nou hoof aangestel is van 'n nuwe bankkonsortium, 8 banke. En die eerste ding wat hy my gesê, hy wil graag wil weet wie is sy kliënte? Hoe lyk hulle brein? Maar jy sien as jy dit nie doen nie, dan praat jy elke dag jouselfe ou stories en goedjies en wat ook al en jy praat miskien net met 2 kwadrante van die brein daar buite. En jy verloor 50% van die potensiële mense wat jy kan kry. Kliënte vir 'n besigheid of julle wat luisteraars. So is belangrik om te weet, miskien moet ons so 'n eksperiment doen. Miskien vir luisteraars sê, okay, kom ons stuur vir jou iets soos 'n lekker ding vir 'n paar honderd, ons kyk na hulle en dan kan ons vir julle sien wat is die profiel van die luisteraar wat na julle of die kyker wat na julle kyk dan. Ja. Is 'n baie interessante proses, maar ek meen is ook 'n leersame proses en jy het nou vroeër na 'n onderwyser verwys. Ja. Dink jy daar word nog genoeg gefokus op kreatiwiteit in onderwys? Nie genaamd nie. En dit is ons 2 konferensies wat ons het, is juist geweldig klem daar. Hoe skep ek 'n kreatiewe klaskamer? Hoe organiseer ek my fisies eintlik my klaskamer? Dat dit vir al die kinders gelukkig is. Jy sien, as jy nie dit doen nie, vir 12 jaar sit 'n kind miskien in 'n klaskamer, as jy net om hom kyk, die fisiese pas my nie. Jy weet, hierdie bankies agter mekaar. Ek het vir 'n gehoor gesê die ander dag, weet jy, as jy 12 jaar so sit, dan sien jy net die rug van die persoon voor jou. Daar's geen emosionele ontwikkeling nie, want dit is mos voor jou gesig en jou liggaam. So jy sit so agter mekaar en niemand besef die effek, die impak van so 'n soort klaskamer nie, byvoorbeeld. En ook dat daar nie Heelbrein klas gegee word nie. Weet ek dink aan die kom ons sê maar die meer moeilike vakke, wiskunde, fisika. As jy net uit jou een dimensie klas gee, dan mis jy mos al hierdie ander kinders. Jou teaching dominance never reaches the child's learning dominance. En dit gebeur elke dag nog in die klaskamer sê. Baie dankie Swan, jy doen dit so kreatief, maar jy kan beter. So ek het vir die beste hulp, die beste internasionale hulp ingeroep. Dr. Kobus Neethling, internasionale heelbrein en kreatiwiteitsdeskundige gesels volgende met ons. Ons het nou vinnig gepraat oor die 8 die mens se breinprofiel, maar die vraag wat ek ook het, is dit beter om te fokus op dit waarmee jy goed is, want jy is nou half geneties in mekaar gesit dat dit is jou sterkpunte, of maak dit jou net nog 'n sterker mens om te sê, maar hier is my swakste breinprofiel, kom ek werk aan hom asof dit 'n gym is, om hom te versterk. Ja. Kyk, my uitgangspunt van die begin af, 150 jaar gelede toe ek begin het, was juist dat hierdie modelle, want daar's meer as 30 van die instrumente wat ek ontwikkel het, is dat jy moet dit kan gebruik. Dit moet nie soos hierdie goed wat in die lug hang en jy doen dit en dan weet jy nie wat te doen nie. Jy moet iets daarmee doen. Die meeste mense wat ons profiele doen in meer as 50 lande, doen dit om 'n rede. Jy doen dit omdat jy wil 'n beter ouer word. So met ander woorde, jy besef dat jou dominansies en jou kinders miskien verskil en jy moet in hulle kwadrante kan inbeweeg. So as jy met mense werk, 'n belangrike vraag wat jy gevra het, as jy enigstens met mense werk, dan sal jy moet uit jou eie kwadrant moet in en uit beweeg. Dis nie te sê jy word dit nie. Jy is nog altyd jy gebruik dit, jy ontwikkel. Almal van ons kan met gemak die vaardighede ontwikkel om in die ander kwadrante te funksioneer. Waarmee is dit dikwels die amper moeilik dit vind as jy baie sterk linkerbrein het, dominansie het, maar jy is elke dag met mense besig, om dan met gemak in daai mens, asof jy 'n mens is. En dit gebeur. Ek self het dit, ek is nie sterk in daai kwadrant nie, maar jy ontwikkel die vaardighede, dit later so gemaklik, dat jy nie eens weet jy beweeg daarin nie. So die vraag is, maar as ek in 'n chemiese laboratorium sit byvoorbeeld, en ek het omtrent niemand om my nie, ek werk elke dag daai gefokus, dan is dit minder belangrik sekerlik om al die kwadrante te ontwikkel. Maar as jy enigstens in 'n menswêreld is, dan word jy amper gedwing, of ek nou dinge verkoop, of ek nou 'n onderwyser is, of ek 'n verpleegster is. Een van die belangrike dinge, ons skryf nou 'n boek oor die brein van die dokter, wat ons hopelik een van die dae sal klaar hê, is juist as ek 'n verpleegster is, en ek bepaal en ek kan vasstel, wat is die
die voorkeure van my pasiënt. Dink net hoe wonderlik sal dit wees as ek daai pasiënt amper kan behandel, kan kommunikeer, kan praat in die pasiënt se kwadrant. Die gemak waarmee ek dink dit genesing gaan ook net soveel makliker geskied. So dit is ek sê nog altyd as jy moet jy al die kwadrante en al die dimensies kan ontwikkel. Jy het amper nie 'n keuse nie. Ja, want ek weet so anders ek nou 'n vraag oor die werksplek, maar veral met dokters. Jy het 'n dokter wat sê net maar as jy net 'n Engels 'n GP is jy baie gefokus op die mense en as die ouens begin groter gaan en hulle gaan nou soos 'n spesialis kry het geweldig baie, dan hou se mense die skills daar's niks. Jy absoluut. Kyk as ek 'n chirurg is, dan moet ek baie sterk L1 funksioneer. Jy moet klinies wees. Kan nie foute maak. Jy kan nie rondspeel en so. Maar en dis reg. Dit is 100% reg. Maar dan moet ek nou uiteindelik vir daai pasiënt kom verduidelik wat het ek gedoen. Dan moet ek vasstel daai pasiënt is miskien in dit of die dat en ek moet in daai pasiënt begin kommunikeer. Dink net die verskil wat jy gemaak in die lewe van daai pasiënt. Want dikwels loop pasiënte weg met 'n idee wat hier aangegaan het eintlik nie, omdat die dokter net nie dit besef nie. So ja, dit geld vir alle Hulle voel net so spesiaal soos hy matras. Dis waar dit stop. Maar kollegas ook self, né? Mens sien baie keer jou kollegas meer as wat jy jou huismense of jou vriende of jou familie sien. Watse tipe breinprofiele bots die meeste met mekaar? Dis nou ek dink dit is moeilik om te antwoord, maar jy's absoluut korrek dat in 'n organisasie het jy altyd verskille en natuurlik moet daar verskille wees, maar jy kan dankie. Jy moet jy kan met soveel gemak dinamiese spanne vorm al is hulle uiteenlopende voorkeure ensovoorts. En wat bots as jy baie sterk dikwels L1 bo is, hierdie kliniese persoon wat net feite soek wat alles moet korrek wees en jy het byvoorbeeld 'n R2 persoon die soort hugging mens wat bietjie half baie praat en lang minder op feite. Ek sê altyd as jy nou 'n L1 baas het, sterk L1 baas en jy die laaste ding wat jy moet doen is om daai persoon te gaan hug en sê ek wil iets oor jou vertel. Dis 'n verkeerde ding. Die kruiskwadrante is dikwels die botsers. Maar dit hoef nie so te wees nie, want kom ek gee 'n voorbeeld. As ek baie sterk R1 is en ek is 'n verbeeldingsmens, dit was jou filmmaker, sien jy daar, hulle is besig met idees en dan maak hulle die film, dan moet hulle in die L2 ingaan, want hulle moet dit in detail en orde, daar's beplanning en daai kombinasie werk, maar dikwels werk dit nie, want jy het die verbeeldingsou die big picture sien en hieronder het jy die detail persoon en hulle dikwels groot friksie. Ja. Daarom is dit belangrik dat jy dit sal besef. Dit is wonderlik as ek nou bestuurder is en ek weet nou watter kwadrante en watter voorkeure het my. Hoe wonderlik is om hulle te bestuur. Jy weet hoe lekker jy hoef nie konflikte hê nie. Dis wat ek probeer sê. Laat die konflikte hê. En tog aan die ander kant trek teenoorgesteldes mekaar aan. Dis dalk meer in terme van 'n romantiese verhouding. Het dit ook te doen met die breinprofiele? Ja, ons het daai boek geskryf Love, Sex and the Brain. Dis juist daaroor gegaan. Jy weet, dis aanvanklik die geval. Maar weet wat later gebeur? Die ander een word later verkeerd in jou oë. En want dit begin te bots, jy weet, en soos. En in die af van die saak het niks met verkeerd te doen nie. Dis net omdat daar nie begrip is nie. Jy kan nog steeds nie die baas gaan so nie. Dis eintlik jy kan nie romanties aantrek. Maar 'n vraag wat nou hier uitkom, ek gaan nou by hierdie ding kom van die fear zones, maar is daar hoe moeilik is dit as jy vir iemand kan sê jy kan nie jou breinprofiel misbruik nie. Want nou kom jy in die werksituasie en nou dit besluit dis hoe ek is en hulle buig nie. Waar jy vir ou kan sê maar jy werk nog steeds saam met mense. Want dit gebeur te veel. Ou sê net, "Ag, jammer, maar dis hoe ek werk." En dan sit nou dan se deurtjie toe. Ja, en dit is nonsens. Jy is wat jy is en jy verander, maar weer eens is dit gesê het as jy in 'n groep moet werk waar jy mekaar moet begryp en daar moet ek wil amper sê energie en dinamiek in 'n groep wees, dan moet jy kan uitbeweeg. Maar as dit nie gebeur, kom ons sê wat dan gebeur, is dat hierdie persoon wat dan sê maar ek is ek en wat ook al, as ek huis toe gaan vanaand, dan is daai persoon hier in my kop. Hy vat my energie weg. Hy vat my denke weg om positief te dink en optimisties te wees. Want ek dink aan hierdie ou wat hy vat my en dikwels is dit 1 of 2 uit 'n groep van 10 of 12. Is nie almal en dis onregverdig teenoor die res. Weet wat dan hulle de-energize die persoon en dis onregverdig. Ek dink dis dalk belangrik om te vra. Ek meen die jaar is so te sê verby. Dit is nou vandag, die 1 Oktober. Ja. Maar die spanning loop steeds hoog en ek dink 'n mens verloor maklik moed. So, hoe moet ek so iets benader en my brein reg kry om die res van die jaar op 'n positiewe noot te benader? Kyk,
daai Dan is 'n vraag, ander brein hier by jou vir die res van die dag. uit die ja, laboratorium. daai vraag is 'n vraag wat 'n mens baie lank omgestaan het. Dit is eintlik die essensie van menswees. 'n Klompie jare terug is 'n hele paar van ons uitgenooi na Austin in Texas toe. Dit was 12 van ons wat in die menswêrelde werk. Ons het regtig so heavyweight ouens gewees wat saamgekom het. En ons was op die tafel sit vir 2 weke. Wat het vir ons gewerk met mense en wat het nou nie gewerk met mense? Ek dink julle is bewus van daai model. En uiteindelik het ons weggegaan en ons het hierdie modelle gesê, vir my bly dit nog die kosbaarste van alles wat ons doen. Is om dit het soveel impak op mense om te besef dat jou essensie, wie jy werklik is jou denke. Ek sê altyd, maak nie saak wat 'n godsdienst jy glo nie, maar alle godsdienste sê as jy ander mense wil word, moet jy jou denke verander. Daar's nie miskien dis dis jou essensie. En die wonderlike ding daaroor is dit dat jy maak self jou denkkeuses. Niemand kan vir jou dink nie en dus kan jy niemand blameer wat jy dink nie. Wat jy vanoggend gedink het toe jy opgestaan het dikwels 'n bepalende impak op hoe jy vandag gaan funksioneer. So die eerste wat en is verskriklik belangrik hierdie, want jy kan denke kies wat jou later getuister. Hy begin al hoe meer vir jou tuister en dan hier in jou kop begin jy kwaad te word vir alles en jy vat slagoffers saam met jou. You take victims with you. So daai is die denke kan jy in die modder ingooi of hy kan jou op daan in die hemel neem. Jou denke kan ook jou, en dis baie gebeur in Suid-Afrika nou, jou denke kan jou verlam. Jy kies denke wat jou verlam en dit is gewoonlik wanneer jy na die toekoms kyk en sê as niks. Dit is die gevaar in Suid-Afrika op die oomblik, hoe jy daai denke dan omkeer en sê nee, dit is werklik nie so nie. En dan het jy die denke wat permanent negativiteit veroorsaak. Dis die gevaarlikste want dis gebeur so maklik. En daar's so 10 manifestasies. Jy staan in 'n groep, jy drink koffie, dan begin jy te kla of jy moan, jy weet en dan later kla of moan almal om jou en so. En dan word jy 'n probleemdenker en jou organisasie word 'n probleemorganisasie. En dan is daar geen kreatiwiteit nie. En hierdie is wonderlik, weet dit. Ons het hierdie programme ontwikkel wat 29 dae omtrent vat om van hierdie nonsens ontslae te raak. Ook die stresvoorbeeld wat ek hou daarvan, ek het altyd net die een voorbeeld om dit so absoluut uitstaan. En dit is dat 96% van mense wat aan stres ly, sal nie deur medikasie genees word nie. Want die stres kom van jou denke, jy kies sekere denke wat vir jou stres gee. En daar's 10 soorte. Die een wat die algemeenste is waar jy denke kies, waar jy groot dinge. Weet, ek stap nou hier uit byvoorbeeld by die deur en ek sê vir julle sleg soos ek uitstap, né? Nou dis niks. Wat is dit nou die groot ding na buite? Maar jy maak dit groot. Jy vergroot die klein dingetjies of die terugslag of wat jy in die koerant lees en wat ook al, jy maak dit groot. Jy kies dit. Jy kies dit en môre doen jy dieselfde en dit word al groot en oor 'n week is jy so gestres. En dit is hoe toe ek een dag met 'n groep daaroor gepraat het en 'n vrou na my toe kom, die storie het ek al baie vertel, want dit is so 'n pragtige storie. Soos hy gesê het, jy weet wat sy gedoen het, sy was 4 maande in hierdie getuisterde streswêreld, is dat sy het 'n oomblik in haar lewe, 'n terugslag, weet iemand daar gelos het en so. Sy het 'n oomblik in haar lewe die lewe gemaak en ek dink dit is wat ons bevry as mens daai skeiding kan maak. Jy weet tussen daai tipe dinge. En dis vir almal daarby, as jy vorentoe kyk, daai dinge wat jy dink is miskien probeer, die Amerikaners praat change your default. Dit is 'n pragtige manier. Jou default is hoe jy dinge maar elke dag doen en alles. Kyk watter van daai defaults is nie meer lekker en werk nie meer vir jou nie. Mense moet begin dink. Baie vinnig in 15 sekondes die konferensie, daar's 2. Een begin Sondag. Begin Sondag. Dit is een vir onderwysers, enigste in die wêreld, internasionale kreatiwiteitskonferensie, ongelooflike konferensie vir almal wat in onderwys is of onderwys belangstel en die 10de tot die 12de. Dit is die groot een vir besigheid en organisasies vir die 24ste jaar, 40 internasionale aanbieders by Klein Kariba aan die kant Bella. Ons het ook 3 mense van Disney verjaar wat kom aanbied, is groot. En vir nou sê ek van dadelik, vir al hierdie kykers of luisteraars na julle program, as hulle vandag inskakel, kry hulle R1000 afslag. Dis ongelooflik. So, laat ons kontak. Verseker. Baie dankie. Altyd goed. Altyd lekker. Groot plesier gewees. Baie dankie.